Dit is vandag 20 September. Ek lees vir jou Kolossense 3 vers 13. Wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as die een iets teen die ander een het. Soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. So wat beteken hierdie woord vergewe? Letterlik beteken dit om die rekord skoon te vee, om vry te stel, om skuld af te los. Wanneer ons iemand te na kom, soek hulle vergifnis sodat die verhouding herstel kan word. Niemand word vergewe omdat hy of sy dit verdien nie. Niemand verdien om vergewe te word nie. Vergifnis is 'n daad van liefde en genade. Vergifnis is 'n besluit om iemand nie verantwoordelik te hou vir 'n daad nie, ongeag wat daardie persoon gedoen het. Mens hoor so baie van mense wat sê dat hulle vergewe, maar vergeet nie. Of dat die wond sal genees, maar die litteken sal bly. Hierdie is so verkeerd, want die menslike brein is 'n kragtige orgaan. Deur te vergewe en nie te vergeet nie, veroorsaak emosionele bagasie, wat het vir jare saam met jou gedra gaan word, en jou uiteindelik swaarmoedig en 'n verbitterde persoon maak. Dis waarom die Here so klem daarop lê dat ons mekaar moet vergewe en vergeet, want hy weet wat die gevolge van hierdie tipe denke vir ons as mens is. Jesus is ons leidsman en as Christene behoort ons sy voetstappe te volg. In Psalm 103 vers 12 lees ons hoe God ons vergewe. So ver as die ooste verwyderd is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge. In Hebreërs 10 vers 17 lees ons meer oor Jesus se vergewingsgesindheid. En aan hulle sondes en hulle ongeregtighede sal ek nooit meer dink nie. Ons behoort hierdie maatstaf te gebruik, ongeag hoe moeilik dit ook al vir ons is om te volg. Wie is daar wat jy moet vergewe? Kom ons bid saam. Here, dankie dat U al my sondes vergewe het. Ek wil ook vandag vergewe. Amen.